Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is aan die einde van ons tweede kwartaal, drie kosmiese boodskappe, en ons kyk na ons laaste les vir die kwartaal, les 13, verlig deur God se heerlikheid, vir 17 tot 23 Junie. Ons gee teksvers vir die week vind ons in Openbaring 18 vers 1. En na hierdie dinge het ek engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Ek lees weer. En na hierdie dinge het ek die engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag en nog 'n geleentheid om die woord te studeer. Ons bid Vader dat U ons asseblief sal seën in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Kom ons gaan na ons les toe vandag. Ons is by Woensdag 21 Junie, die heerlikheid van God vul die aarde. Die les vra ons om kyk na Openbaring hoofstuk 4 vers 11, 5 vers 12, 19 vers 21 en 21 vers 26. Ek het 25 ook daarby gesit. Dan word die vraag gevra: watter woorde hier word met die heerlikheid van God wat die aarde gevul het geassosieer? Kom ons kyk Openbaring 4 vers 11 lees. U is waardig o Here om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want u het alles geskape en deur u wil bestaan hulle en is hulle geskape. Openbaring 5 vers 12. En met 'n groot stem het hulle gesê: die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Openbaring 19 vers 1. En na hierdie dinge het ek iets soos 'n groot stem van 'n groot menigte in die hemel gehoor wat sê: Halleluja, die heil en die heerlikheid en die eer en die krag aan die Here onsse God. En dan Openbaring 21 vers 25 en 26. En bedags, want nag sal daar nie meer wees nie, sal sy poorte nooit gesluit word nie, en hulle sal die heerlikheid en die eer van die nasies daarin bring. Hierdie groot stryd tussen goed en kwaad gaan ook oor God se eer of God se reputasie. Satan se aantuiging was dat God onregverdig is, dat God aanbidding vereis, maar bitter min in ruil daarvoor gee, en dat God se wet die vryheid van sy geskape wesens inperk, hulle vreugde steel. Wel, Jesus se liefde, sy dood en opstanding, het egter daardie mite vernietig. Jesus het dit gewaag om op hierdie sondige slangnes te kom woon, een van ons te word en ons vry te koop van die sonde en die dood. Dit wat gebeur het by die kruis, het aan die wêreld en die heelal gewys: God is beide liefde. Hy is regverdig en hy is billik. Dit is die liefde van God wat die eindtyd kinders in die wêreld gaan openbaar en so die heerlikheid van God na die wêreld toe bring. Sy tere selfopofferende karakter in teenstelling met die selfgesentreerde goddelose wêreld. Dit is hoe die heerlikheid van God se karakter die hele aarde gaan verlig. Die les vra ons moet ook kyk na Eksodus 33 vers 18 en 19 en dan vra dit: hoe openbaar die Here sy heerlikheid aan Moses? Wat is die heerlikheid van God? Eksodus 33 vers 18 en 19 lees: daarop vra hy: laat my tog u heerlikheid sien. Maar hy antwoord: ek sal al my majesteit by jou laat verbygaan en voor jou die naam van die Here uitroep. Maar ek sal genadig wees aan wie ek genadig wil wees en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Die heerlikheid van God is sy karakter. Die aarde word met die heerlikheid van God gevul wanneer ons karakters deur die reddende liefde van God getransformeer word. Wanneer ons die liefde van God deur ons handel en wandel openbaar, word die karakter en heerlikheid van God aan die wêreld geopenbaar. Die slotboodskap aan die ganse mensdom en ook die ganse hemelruim is: vrees God en gee hom heerlikheid. Openbaring 14 vers 7. Testimonies for the Church deel 6 bladsy 19 lees: die boodskap oor die geregtigheid van Christus moet van een uithoek van die wêreld na die ander weer klink. Hierdie boodskap
is die heerlijkheid van God wat die werk van die derde engel volvloer. Dan lees ons ook uit Testimonies to Ministers and Gospel Workers, bladzij 456. Wat is rechtvaardigmaking dier geloof? Dit is die werk van God waardoor die heerlijkheid van die mens tot de algehele einde gebring wordt. En wanneer hij dit voor ons vermag, wat ons niet zelf bij machte is om te vermagen. Die roem en die eer kom ons niet toe. Alle eer en heerlijkheid behoort aan die Heere. Kom ons bid. O grote God en Skepper, Verlosser en Heer, alle eer en heerlijkheid kom U toe, Heere. U is goed, U is rechtvaardig, U is liefdevol, U is reg, Heere. Het is ons wat verkeerd gewandel het. Het is ons, Heere, wat in opstand tegen U gekom het. Maar U liefde het ons harte oorwin. U liefde het ons teruggetrek naar U toe. En ons wil U loof en prijs, Heere, vir U goedheid teenoor ons. Ons wil dit graag deel met ander. Help ons, Heere, asseblief, om ware ligte vir U te wees in hierdie donker wereld. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.